Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Nou ons praat oor van die berg na die bovertrek, iets van opgaan moet ek en jy opgaan hê, daai ekstra myl loop, bereid wees om God regtig te soek. Nou ons het gekyk die hele Ou Testament van op die berg en toe die skrif wat dit link met mekaar na die Nuwe Testament toe was daar Hebreërs 12, nê. Ons het nou gekom by 'n geestelike Sionsberg. En die dag waar dit begin het was op Pinksterdag. En gou vir jou die eerste versie lees van Pinksterdag. Het sê Handelinge 2 vers 1. Hy sê op Pinksterdag, 7 weke na Jesus se opstanding, was al die gelowiges op een plek saam. Nou as jy kan terug onthou waar ons begin het, Eksodus 19, het hy ook gesê 7 weke. Ja, daai 52 met 'n give and take, die dae wat dit sou wees om presies hier te kom. 50 dae na Paasfees. En hulle was 50 dae na die uittog uit Egipte uit. So hier's iets van presies dieselfde tyd waar hulle voor die Sionsberg gekom het, kom die disippels nou by die bovertrek uit. En dit gebeur in jou en my lewe ook. Ons het 'n siklus, ons het 'n bekeringsdag, en 'n tyd wat ons Jesus kies. Ons het 'n verlossingstyd, tyd wat ons werk aan goed. Ons het miskien 'n doop soos deur die Rooi See. Daar's 'n hemelvaart in jou en my hart waar ons ontslaa raak van sonde, pyn en allerlei dinge. En dan is daar 'n Pinksterdag, 'n keuse om die volheid van God nou in te gaan, om 'n verhouding met God te hê, om gedoop te word met die Gees. En hoeveel mense loop nie weg van die berg af nie? Hoeveel mense loop nie weg van Pinkster nie, 'n vol lewe nie. Hulle is tevrede met godsdiens, hulle is tevrede met die tradisie. En ons weet wat het in die Ou Testament gebeur, hulle het nie die beloofde land ingegaan nie. Hulle het 'n goue kalf gemaak. Ek wil jou nooi, God nooi jou, is nie ek wat jou nooi nie. God nooi jou. Kom op teen die berg, kom in. Kom in die bovertrek. Vra vir die Heilige Gees. Vra vir 'n lewe gedoop, vol van die Heilige Gees. Moenie bang wees vir die Godheid, Jesus en die Heilige Gees nie. Vra vir 'n vol lewe. God gee ons, kan ek sê, 'n tweede kans. Kans by die berg, kans in die bovertrek. Selfde tydlyne, sodat ek en jy vol kan wees van sy Gees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot genade. U sal ons altyd 'n tweede kans gee. En as ons foute maak, dan kom U weer en U sê kom op, kom na my toe. Ek wil jou ken, ek wil intiem saam met jou op pad stap, ek wil 'n verhouding met jou hê. Ek wil deur jou leef, ek wil deur jou 'n lig wees vir die donker wêreld. Here, ons sê ons kom. Ons wil meer van U ontvang. Ons wil U ken. Ons wil U verteenwoordig. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.